gesit, ja, daar is hy nou, skies, hy was die Annie. En ons gebed is dat die Here vir ons in hierdie tye, waarin ons nie hier kan in persoon vergader nie, gaan ons die dienste nog so normaal as moontlik vir u probeer aanbied. Ons gaan dit lewendig doen, ons gaan een bietjie saam sing, ek gaan vanmorgen vir u koorkie leer, en ons gaan probeer dat u, want om kerk te wees, is ook hier by mekaar kom, beteken om fellowship te hê. Nou, dit is moeilik vanmorgen, want ons is net een paar van ons lewende gespan wat fellowship het, maar dit beteken ook om die Here te aanbid, om to worship God, en natuurlijk die bediening van die woord. Nou ja, die bediening van die woord kan ons op so'n manier vir u doen, maar ons kan nie die fellowship so elektronisch doen nie, so op sociale media, dit is moeilik om met mekaar fellowship so te hê. Maar kom ons maak het ons harte voor die Here stil, kom ons bid saam. Ag Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om so vanmôre by mekaar te wees. Ons bid aan elkeen, Here, wat daar by hulle huise is, daar dalk voor 'n televisie, dalk voor 'n selfoon. Here, dankie vir die span wat ook vanmôre hier is om te help met die lewendige uitsending. En ag Here, my gebed is dat u vanmôre dan ook net op 'n wonderlike manier verheerlik gaan word. Ag Here, ons staan voor 'n hele klompie uitdagings in 2021. Here, ek glo elke ene van hulle van wat luister vanmôre, elke van ons gemeente en almal ander wat luister, Here, het hulle eie unieke besondere uitdagings. Ag Here, maar ek bid vanmôre dat U vir ons net sal kom dra waar ons onsself nie meer kan dra nie. Daar waar ons nie meer kan loop nie, dat dit het sal wees, U wat ons dra. Dra vir ons ook, Here, want ons kyk op, Here, en ons vind ons hulp kom van die Here af. En Here, daarom vertrou ons en ons sit ons geloofsvertroue in U vanmôre. Here, nie net as die Here wat ons red nie, maar ook die Here wat vir ons deerdra. Ons bid dit in die Here se wonderlike naam. Amen. Nou broer en suster, ek wil toch vanmôre vir u almal van my kant af eerste Sondag terug 'n geseënde 2021 toewens. Mag die Here vir u op 'n besondere manier ook in hierdie nuwe jaar dra en elke uitdaging wat julle het, dat die Here vir u sal deerdra. Ek wil toch ook maar baie dankie sê vir almal wat getrou nog finansieel bydra. Broer en suster, sonder u getroue bydra kan ons gemeente ook nie bestaan nie. So ons, as u in hierdie tyd wat ons nie kan by mekaar wees nie, is u welkom as u 'n bydra wil doen, by die kerkkantoor inbetaal, of ons sal dit net vir u die bankbesonderhede weer vir u op WhatsApp sit, en ek weet aan die einde van ons livestream op YouTube is die bankrekening, so u kan ook net daar inbetaal. Ons sê vir u dankie, ons weet, dis nie maklike tye nie, maar sonder u kan ons ook nie as 'n gemeente voortbestaan nie, en ons waardeer dit. Nou broer en suster, voor ons vanmôre gaan ek vir u 'n koortjie leer. Baie maklik een versie koortjie. Nou vir my span wat hier saam is vanmôre, julle gaan natuurlik moet saam sing. Maar 'n pragtige ou koortjie, weet ek het toe ek as jonk my lewe vir die Here gegee het, het ons hierdie koortjies geleer. Ook in 'n gereformeerde kerk. En ek wil vanmôre hierdie pragtige koortjie vir u leer. Die woorde gaan te wees soos Jesus. En dit is 'n baie maklike wysie ook. So ek gaan dit vanmôre vir julle leer, en julle moet nou daar in julle sitkamers, waar julle sit, gaan ek dit vir julle nou sing. Nou ek sê nou nie, ek is die beste sanger nie, maar ek gaan dit vir julle sing vanmôre, en dan gaan julle dit net so een keer deursing, en dan kan julle dit saam met my sing. Nou die koortjie gaan so, hy gaan so. Te wees soos Jesus, te wees soos Jesus, ek verlang te wees soos hy, so rein en heilig, so sag en nederig, ek verlang te wees soos hy. Nou, ek weet nie of julle dit nou het nie, maar dit is eintlik baie maklik. So julle wat saam met my is, kom ons probeer dit saam sing. Te wees soos Jesus, te wees soos Jesus, ek verlang te wees soos hy, so rein en heilig, so sag en nederig, ek verlang te wees soos hy, te wees soos Jesus, te wees soos Jesus,
Ek verlang te wees soos hy, so rein en heilig, so sag en nederig. Ek verlang te wees soos hy. Halleluja! So makkelijk, een versie. Broer, sister, ek dink dit moet ons verlange altyd wees, dat ons meer soos Jesus sal word. Jy weet, rein, heilig, sag, nederig. Ons baie keer is maar nie sag en nederig nie. Ons is baie keer, jy weet, ons kan makkelijk ouwens uithaal. Broer, sister, ek wil toch voor ons vanmôre die skriflesing doen, toch net een gedachte deel. Jy weet, baie mense nou op Facebook, het nou gekomment oor hierdie inperking weer van die dienste wat ons nie leer, wat ons mos nou nie meer in persoon kan hê nie. Dan sê hulle, ja, maar jy weet, ons kan ons die dienste net op Facebook en op YouTube. Broer en sister, die woordjie vir kerk in die Nuwe Testament word gebruik om te verwys waar kinders van die Here by mekaar is. In persoon. En die selfde woordjie word ook gebruik om te verwys na, omdat die Heilige Gees in ons woon, dat ons daar buiten in die wêreld kerk moet wees. Met ander woorde, ons moet die lig en die sout vir die wêreld wees. So natuurlik kan kerk plaasvind daar buiten, wanneer ek en jy in die wêreld is. Omdat die Here deur die Gees in ons woon, kan ons die geur van Jesus wees, kan ons die brief van Jesus wees, wat mense lees. Nou wonder ek net een tyd keer, as hulle ons ruik, hoe ruik ons? Die ouwens kan ook sê, ruik nie lekker nie. Weet, of hulle lees ons as een brief, en dan sê hulle, ek lees nie lekker nie. Die Bybel sê ons is een brief, ons is die lig, die sout. So ja, kerk is daar, yes, ons moet uitgaan in kerk wees. Maar broer en sister, kerk is ook waar ons by mekaar kom. En in hierdie tyd, wanneer ons nie by mekaar kan kom nie, is dit so belangrik dat jy daar in jy huise, soos ons vanmôre 9 uur, hierdie lewendige diens, by mekaar sal wees, en saam sal luister. Weet broer en sister, ons moet nie lui word nie. Ons lê in die bed en slaap, en dan eers 12 uur, of môre 9 uur, of vanavond, dan kyk ons iets die diens. Kom ons doen dit lewendig saam. Dis ook om ons dit lewendig het. Ons wil dit hê, dan moet interaksie wees nog steeds. So ons hoop u kry die boodskap. Halleluja. Nou broer en sister, jy vind ons skriflesing vanmôre daar in Matteus 13 en dat vanaf die 15e en 16e vers. Nou ons weet Jesus het hier 'n klompie gelykenisse vertel. Die gelykenis van die goeie saaier, die gelykenis van die onkruid. Maar hier in vers 15 praat hy met die volk van daardie dag. En ek glo dat miskien kan hier dieselfde woord ook vir ons as Afrikaner volk of as ons as volk vandag hier in Suid-Afrika geskryf gewees het. En hoor wat sê, hy sê, want die harte van hierdie volk het stomp geword. Met die ore het hulle beswaarlik gehoor en hulle oë het hulle toegesluit sodat hulle nie miskien met die oë sou sien en met die ore hoor en met die harte verstaan en hulle bekeer nie en hulle genees nie. Maar julle oë is gelukkig omdat hulle sien en julle ore omdat hulle hoor. Hoor wat sê Jesus vanmôre, wanneer jy hoor en wanneer jy sien en verstaan, is jy gelukkig. Want die Here sê, mense hoor en mense kyk, maar hulle verstaan nie. En daar wil ek vanmôre so 'n bietjie met u praat oor 'n paar belangrike waarhede vir 'n sinvolle lewe in God. Ons kan dit miskien sê vir 'n lewe in God. En ek het hierdie boodskap het na my toe gekom en die Here het 'n paar belangrike dinge vir my kom uitwys. Nou die eerste ding wat die Here vanmôre vir my kom uitwys het, wat is belangrik vanmôre om te verstaan as ek en u 'n verhouding en 'n lewe met God gaan hê? Die heel eerste ding is ons moet verstaan wat is belangrik en noodsaaklik vir die mens. Wat is ons belangrikste behoefte? Nou broer en suster, Maslow het gekom en daar die piramide van hom geteken het gesê, mense het verskillende behoeftes. Ons het 'n behoefte heel eerste na die fisiese dinge. Kos en klere, ons het 'n woonplek, 'n huis nodig.
So fisies het ons behoefte. Dan het ons, het ek gesê, die volgende is die behoefte na veiligheid. Dit is om ons soveel geld spandeer in sekuriteit. Ek meen hier by ons gemeente. François, planeer ons geld vir, wat is ons, al hierdie, ek weet nie by wie is ons eers mee nie. Ons spandeer geld, mense bou fences om hulle huise, om veilig te wees. Maar toe het Maslow gesê, die volgende belangrike behoefte van die mens, is die behoefte, luister mooi, na liefde en aanvaarding. En ek bedoel, ons allemaal het daai behoefte. Ons wil hê iemand, jy weet hoe sê, maar iemand het nog gesê, just love me, net iemand wat my sal lief hê. En mag ons vir mekaar vanmorgen sê, kom ons wees tenminste lief vir jou. Liefde en aanvaarding, maar toe het Maslow gesê, die vierde ene was natuurlijk die behoefte na sy respect. Dat mense my sal waardeer. Amen. Het jy al ooit vir iemand gesê, julle waardeer my nie? En kyk wat doen ek alles vir julle? Het jy al ooit in die gemeente gesê, Thewa, julle waardeer my nie? Broer en sister, ons het een behoefte na waardering. Maar toe het Maslow gesê, die belangrikste, heel bo in die punt van die driehoek nou, het ek gesê, is die behoefte na selfaktualisering. Nou, die woord beteken om vervul te wees, om iets te doen wat vir jou leven sin maak, om wie jy is te gaan leef en te voel, jy kry vervulling, vir julle wat nou nog mag my rentaart eet. Ek mag nie, nou, want syker mense kan nie die goed mee eet nie. Maar dis soos om my rentaart te eet. Het jy al gekry so om geëet het, dan voel jy so satisfy. Amen. Jy voel, maar nou wil ek sê, ja, al daar die goed is belangrik. Maar brus is dat ek glo nie, dis die mense belangrikste behoefte nie. En die sal vir my sê, dominee, maar wat is dan die mense belangrikste behoefte? Broer en sister, luister gou mooi vanmorgen, om met God versoen te wees. Om jou leven met God recht te maak. Broer en sister, luister gou mooi, kan ek vanmorgen gou vra, en ek dink die kindertjies wat luister vanmorgen, en saam sit daar voor papa, mama, daar voor die TV. Dink een bietjie gou saam met my. Visse swem, waar? In die water, ne? Amen? Wat gebeur as jy vis in die water uithaal? Jy gaan dood. Hoekom? Want visse was gemaakt vir die water. Jy kan nie een vis vir een kite gebruik of vis gebruik vir een voelkie nie. Voelkies kan nie visse wees nie. Amen? Ek weet maar, dink nou bykie vanmorgen aan plante. Plante groei waar? Waar? In hulle? In die grond. Want plante was gemaakt om in die grond te groei. Dit is die plantse habitat, sy oorsprong. Ek meen, dis, een plant is gedesign om in die grond te groei. As jy hom uit die grond uithaal, jy kan hom bewonder, jy kan hom daar op die tafel sit, dier die nacht en hom bewonder, morgenochtend is hy plant dood. Want die plant kan nie buiten die, sy oorsprong lewe. En luister gou mooi. Hoekom is die mense belangrikste behoefte om met God versoen te wees? To reconcile with God. Luister gou mooi, want God is ons oorsprong. Ons kom van hom af. En ons moet vanmorgen verstaan, Paulus kom byvoorbeeld daar in Romeine 5, dan sê hy dit so mooi, hy sê vir ons, omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede met God. Hoor nou mooi, die vrede met God. Ons lees daar in 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 18. Hoor hoe mooi skryf Paulus dit. Hy sê, en dit alles is uit God wat ons met homself gereconcile het. Deur Jesus Christus in die bediening van versoening aan ons gegee het. En dit alles, dan sê hy namelijk dat God in Christus ons met hom versoen het. Deur ons misdade nie toe te reken nie. Ons tree dan op as gesante om Christus ontwil. En ons vermaan en ons bid, laat jou met God versoen. Broer en sister, as ons vanmorgen gaan kyk na die leer van verlossing, is daar een waarheid wat dikwels in die kerk nie meer gepreek word nie. En dis die waarheid van die toring van God. Die Bybel sê in Romeine 1 vers 18, van die toring van God word van die hemel geopenbaar. Broer, sister, iemand het jou nog gesê, God is kwaad vir my, toe sê ek, jy is reg, hy is kwaad vir jou. Daar is vijandskap door die sonde tussen mens en God.
Toen die sonde kom, het daar oorlog ontstaan, een geestelike oorlog, want God haat sonde. Dat is een kloof ontstaan. Als je nou vanmorgen hierdie kloof sien, aan hierdie kant staan God, en aan hierdie kant staan die mens. Ons is van God geskei, ons is in vijandskap met God. En luister gauw, nou kom die Here. En wat kom doen hy? Hy kom bou 'n brug. Deur die kruis van Jesus kom bou hy 'n brug. As ek daai kruis vanmôre daar afhaal en ek sit hom hier, kan ek oor hierdie kloof terug loop na God toe. En luister, nie net terugloop na God toe nie, maar daar kan weer vrede kom tussen my en die Here. Die Bybel sê vir ons daar in Kolossense 1 vers 20, hy sê, in hom het ons vrede, hy praat van Jesus, en dan sê hy, deur sy kruis, en deur sy bloed, het hy vrede kom maak. Luister gauw, vrede met God, kom nie vanmorgen deur die feit dat jy hier sit nie, of dat jy probeer om een goeie mens te wees nie. Vrede met God, kom deur Jesus, want Jesus is die een wat kom vrede maak het. Broers, dit is die grootste nood en behoefte van die mens, is om met God te kom vrede maak. Nou sal iemand van my vanmorgen sê, maar dominee, ek het nie een probleem met die Here nie. Weet, iemand wat daar buiten in die wereld is, sal sê, maar God is mos een God van liefde, dominee. Maar diezelfde Bijbel sê, God is een God van toering en heiligheid, en hy is een God wat straf. Weet, want ons hou nie van die boodskap nie. Maar luister gauw vanmorgen, wanneer daar vrede kom met God, luister mooi, dan kom al vrede in my lewe. Ek het baie keer hoor ek mense sê, dominee, ek wil my lewe met die Here reg maak. Hoor nou mooi? Dominee, ek wil weer terugkom na God toe. Het jy dit al gehoor? Miskien het jy dit al gesê. Luister mooi, jy kan nie jou lewe met God reg maak, of jy kan nie na God toe kom, behalwe deur Jesus. Hoekom kan ons nie? Luister gauw. Want Jesus is die een wat die vrede kom maak het. Iemand het enig so mooi gestel, toe Jesus daar aan die kruis hang, toe vat hy die hand van die Vader en die hand van die mens, en hy sit die hande twee by mekaar weer. Broers, is dit daarom moet ons vanmorgen in Christus wees, om ons lewe vir Jesus oopmaak, sodat Jesus kan inkom. En wanneer dit gebeur, dan gebeur daar iets met ons. Luister gauw mooi. My verhouding met God is herstel. Ek en die Here is nou weer in vrede met mekaar. En nou kan my lewe in lyn met die Here begin kom. Broer en suster, die nood van Suid-Afrika vanmôre is nie heel eerste ekonomies nie. Ja, ons het. Is nie vanmôre ons nood aan veiligheid nie, met ander woorde aan sekuriteit nie, want ons lewe in onsekere tye. Ons nood in ons land vanmôre is aan reconciliatie, vrede met God. Want broer en sister, as jy vrede met God het, dan kan jy ook die vrede van God hê. So wat is die mense grootste nood? Is to make peace with God. Iemand het eendag gesê, jy moet vrede maak met die Here. Jy moet jou lewe reg maak met die Here. Jy moet terugkom na God toe. Broer en sister, ek wil gauw vanmorgen vir die vraagie vra, as ek op 'n skip sit, en hierdie skip is besig om te sink, amper soos die Titanic, is dit nie 'n goeie plan op die dek te sit en liedjies te sing nie? Amen. Jy gaan verdrink. Luister gauw mooi, as die skip besig om te sink, kom jy van die skip af, en jy kyk waar is die gat, en kry die water toe. Broers, is die mense se lewens val uit mekaar, en hulle is besig met allerhande goeitjies, om hulle lewe te probeer reg kry. Jy maak nie jou lewe reg, broer en sister, vanmorgen, om op die dekstoele reg te skuif nie. Jy maak jou lewe reg, deur jou lewe met God reg te maak. En die enigste manier hoe jou lewe met God kan reg maak, is hoe? Is deur Jesus. He is our peace. Hy is ons vrede.
En in Jesus kan ek vanmorgen sê, Here, ek is u kind. En daar is vrede tussen God en mens, tussen my, want ek het in Jesus my lewe vir hom oopgemaak. Ek is nou in Christus. Broer en suster, dis nie in die NG Kerk nie, julle ouens. Die vrede lê nie in 'n kerk of 'n kerkgenootskap nie. Die vrede lê nie in jou kerkbywoning of jou godsdienstigheid nie. Die vrede lê in Jesus. Hoor jy dit? Hoor jy wat ek sê? Dit lê in Jesus. Gaan kyk 'n bietjie in die Nuwe Testament, hoeveel keer praat Paulus oor Jesus. Ek wil amper vir Paulus sê, you love Jesus because you talked a lot about him. Amen. Hy was lief vir Jesus, want hy het baie oor hom gepraat. Hy sal vir my sê, dominee, jy moet lief wees vir Jesus, want jy praat ook baie oor hom. Amen. Maar broer en sister, ek wil vir jy help. Want wanneer ons in Jesus kom, dan kom God, en hy bring vrede. Jy kan vir my sê, ja dominee, maar ek is lief vir God, maar God, deur die sonde, onthou dis die sonde, God haat sonde. En daarom sê die Bybel, julle wat onder die toring van God was. Broers, as hulle het gesê, na die Tweede Wêreldoorlog het hulle gesê, of na die Eerste Wêreldoorlog het hulle gesê, the war of all wars, die oorlog van alle oorloë. En toe kom die Tweede Wêreldoorlog. Luister gou, dink jy regtig in hierdie wêreld gaan daar ooit vrede wees? Never. Gaan ons ooit vrede in ons land kry? Never. Maar luister mooi, maar daar is iemand wat sê dat ek maak met jou vrede, en hoor nou mooi, forever. As die Here met jou kom vrede maak, deur Jesus, luister mooi, het jy en die Here vrede vir altyd. Vir altyd. Daarom het iemand dit so mooi gesê, hy sê, op die kruis van Golgotha was daar, was die oorlog van alle oorlog geveg, toe Jesus daar sterf. Om wat te doen? Om die vrede wat die mens nodig het, vir hom te bring. Die vrede met sy Skepper, die vrede met sy Vader. Maar waar is dit? In Jesus Christus, in hom as 'n persoon. Daarom moet ons geloof vanmôre in Christus wees. En ons moet hom kom trust vanmôre, want in hom is ons vrede. Halleluja. So broer en suster, baie keer sê mense vir my, hoor nou mooi, mense sê vir my, dominee, ek het probeer om met God reg te maak, het werk nie. Weet jy hoekom? Want jy het dit die verkeerde manier probeer. Jy het probeer. Luister gou, jy moet net na Jesus toe kom. Hy het klaar die job gedoen. Hy het klaar die werk gedoen. En deur geloof in hom, kom God. En God, soos die verlore sê, onthou julle, hy het na sy pa toe gehardloop, en wat sê sy pa? Sy pa het hom gehak. Ek wil sê, welcome home. Broer en suster, daar is vyandskap tussen die mens en die Here. As jy na die wêreld gaan kyk, daar is vyandskap tussen God en die mens. Maar in Jesus Christus kom daar vrede. Daarom moet ons vanmôre in Jesus wees. Dis die boodskap van die Nuwe Testament. Ek wil graag net vanaand vir die gou daar Kolossense 1 vers 20 lees. Dis vir my aangrypend as ons daai versie lees. En ek dink dit sal goed wees as ek dit vir julle lees. Kolossense hoofstuk 1 vers 20. Hy sê, en dat hy deur hom alles met God sou versoen. Deur wie? Wie is hierdie hom? Jesus. Sodat hy deur Jesus alles met God sou versoen, nadat hy vrede gemaak het, hoor nou mooi, deur die bloed van die kruis. Hoe het God vrede gemaak? Deur die bloed van die kruis. En daarom is ons vertroue en geloof moet daarin wees. Dis wat vrede bring. Maar hoor nou gauw, as ons vrede met God het, wat is vanmôre belangrik? As ons vrede met God het, dan begin ons lewe in lyn te kom met die Here. En dis die tweede gedagte. Wanneer ons vrede met God het, dan moet ons in die volgende plek weet, dat dit wat ons moet doen om gesond en heel te leef, maar onthou dit kom, wanneer vrede met God kom, begin my lewe nou in lyn met God se ordes te kom. En luister gou, ek wil gou vanmorgen vir julle vraag vra, en vir my gehoor hier voor my, my paar gehoore, en vir julle daar, hoor gou, as 'n kind in 'n swembad val, en hy verdrink, hoekom het hy verdrink?
Oké, okay, ik kan nog niet zwemmen. Ik ben als ik een jaar gezien, ik kan nog niet zwemmen. Ons verstaan dit. Maar denk gewoon mooi. Hoe kom je die kind verdrink? Dat is niet net omdat hij niet kon zwemmen. Wat zie je langs? Ha? Huh? Zeg harder? Hij hoort in die. Nee, kom maar, hoe kom verdrink hij? Hij het water geslik. En zijn longen werken niet met water niet. God het jou longen gewerkt om met wat te werken? Zuurstof. Dus jy soos jy val in die zwembad en huiskielik werk jou longen met water nie. Jy gaan versuip. Halleluja. Dink mooi wat ek sê. God is een designer God. God het goed gemaakt om op sekere maniere te werk. God het jou lyf gemaakt. Ons, dis ook om ons siek word. Wat ons was nie so gewoed, hoe Philip om so te lykie. God het jou lijf gemaakt om te werken. Gaan kijk naar die medische wetenschap, dan sê hulle vir jou. Wat voortdurende oormate spanning in jou lichaam doen, en wat stress aan jou doen, en wat angstigheid aan jou doen, en wat bekommernis aan jou doen, en wat vrees aan jou doen. Amen. Maak je ziek. Broer en sister, die Heere het ons gevink, weet hoe moet ons werk. Het julle al, Theo, kom ons lees weer. 1 Korintiërs 13 is wat nou weer? Die boodschap oor wat? Liefde! Ons is van gebedoel om in liefde te werk. Je ziet wanneer ons die binnenkant je kan ziek word. Vraag mij. Ik het gedink, je weet, ik kan met mijn lijf maken wat ik wil. Je leeft ongezond, je oefen niet. En je stress je dood. En dan krijg je diabetes. Halleluja. Je ziet, broer en sister, luister nou mooi. God, hoor nou mooi, God is een God van orde. Ek het al vir die genoem. Je kan toch niet jouw haardroer vanmorgen vat. Voor al die dames, en vanmorgen jou koek kom klits met jou haardroer. Of jou haardroer aanzet en bykie die water, bykie die roer nie. Ons gaan jou begraven. Ik bedoel meneer die water. Want dat is een soort, dat is jij geelectrified. Amen. Kom, ik vat nog een voorbeeld. Kijk, ik hou daarvan om een praktische wees. Je weet, ons spreek dit theoretisch. Je denk een beetje samen met mij. Denk ook hier aan die wet van Swarter. Jy allemaal stem samen met mij daar so wet. Kijk, enige ou wat mij wil verskil, spring van die dak af. En ik maak nie saak wat een landje is nie. Je weet, jy kan in Engeland, Duitsland, Afrika, enige land wees. Dit is een universal law. So jullie gaan allemaal met mij saamstem, as ek hierin aan die rechte kant van die wet van zwaartekracht blijf betoen, met mijn voeten op die grond, verkieslik, of op een of ander grond, of een of ander iets, as ek right. Ouwens, ek het nog even ouwens gesien wat kan vliegen. Dalke movies. Maar luister mooi, as jij die wet van zwaartekracht breek, wat doen die wet van zwaartekracht aan jou? Dit breek jou. Amen. Dit breek jou. Met andere woorden, daar is een wet. En je kan nie net hier die wet ignore nie. Ek meen ons allemaal. Kijk, natuurlijk het hang af van jou gewicht. Kijk, ek meen as ek nou hierdie stukkie toiletpapier laat val, hy val nog steeds, maar hy val starig. Jy saam met my. Maar broer en sister, als jullie mij nou vanmorgen gaan vat en mij laat val, je weet met mij 90 keis, je weet, en hulle sê mos, dis 9,8 meter per seconde, na? Hulle vat die distance wat je val en hulle vat jou gewig. En dis die snelheid waarmee je die aarde tref. Broer en sister, dis een wetenschappelijke feit. Amen. Wat probeer ek vir julle sê? Jy sien, net so het God wette gemaakt. Het God voor ons reels gemaakt, wat binnen ons moet leef. En als je dit niet doet, nie, gaan je wat? Gaan je seer kry. Dit laat mij per tyd keer dink aan hierdie, iemand het enig vertel, oh Mike se hond, Mike skitte, nou, en dat is van Mike. Mike se skitte se hond, het daar aan die pad gespeel, en nou kom en hy rij die hond, pff, dood, plat. En hulle kom maar by Mike en sê, Mike is jou hond. Hy sê, dis nie my hond is nie so plat nie. Broer en sister, ons gaan plat gerei word. Hoekom het ons vandaag so baie probleme? Kan ek vir jy sê, in ons huwelike,
in ons lywe? Hoekom het ons so baie probleme met ons verhoudings? Weet julle hoekom? Want ons skakel nie in by God se orde nie. Amen. God het vir ons die design gegee, hoe moet dit werk? Hoe sê die Here met ons kommunikasie wees? Wat sê die Here die krag van jou woorde, Jakobus 3? Wat sê die Here vir ons oor ons tonge? Hy sê ons tonge somtyds soos 'n vuurhoutjie wat 'n groot vuur aan die brand steek. Maar ons suster, baie keer gebruik ons ons tonge om mense seer te maak en mense af te breek. Wat sê die Here ons moet mekaar opbou? Moenie mekaar afbreek nie, maar bou mekaar op deur julle woorde. Hoe sou dink julle sou die wêreld gelyk het as ons almal dit doen? Van môre af sê ons net mooi dinge vir mekaar. Daar by jou werk. Kyk al, het jy droog gemaak, sê vir jou, jy het droog gemaak, maar jy gaan beter doen volgende keer. Ek vertrou in jou, ek glo in jou. Broer, suster, die wêreld lyk soos hy lyk, want die wêreld is uitgelid met God. Ons moet in gelid kom met die Here. Maar as jy, luister mooi, as jy vrede met God het, wat gebeur? Nou begin jou lewe in lyn te kom met God. Dit sal natuurlik die res van ons lewe gebeur. Maar daarom is dit vanmôre so belangrik dat ons dit moet verstaan. En dis elke area van ons lewe. Broers, as jy moet verstaan, elke aspek van jou lewe, jou geld. Ek moet dink 'n bietjie saam met my en ek weet ek kom gewoonlik in die moeilikheid as ek oor die goed preek. Maar ek bedoel, dis ook okay. Gee nie om nie. God het hoeveel geslagte gemaak? 2. Man en vrou. Hy sê dit. In die begin het hulle gemaak male and female. Biologies, wetenskaplik, is daar net 2 genders. Nie 72 nie. Dis hoekom die wêreld lyk soos hy lyk. Hy's die mekaar. God het die huwelik gemaak tussen wie nou weer? Tussen 'n man en 'n vrou. Hy sê dit, Genesis 2 vers 24, daarom sal die wat? Die man. Enigiemand, manne, gaan staan voor die spieël en jy weet jy's 'n man. Halleluja, en jy kan sonder klere voor die spieël staan, jy's 'n man. Hy sê, daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en wie aankleef? Sy vrou. Hierdie waarheid word deur die hele Nuwe Testament vir ons geleer. Wanneer God in Hosea kom, dan sê God vir Hosea en vir sy volk, ek is julle man en julle is my vrou. Wanneer Jesus in die Nuwe Testament kom, kom Jesus en sê, ek is die wat? Ek is die bruidegom en my kerk is die wat? Die bruid. Wat is die bruid nou weer? Sy is die vrou. Daai beeld word altyd in die Nuwe Testament vir ons deurgegee, nooit anders nie. Maar ons kom voeter aan God se design. Amen. En dis hoekom ons wêreld de mekaar is en ons wêreld in gemors is. Ons kan nie en mag nie aan God se orde kom peter nie. Sien, maar daarom sê ek weer, wanneer jy met God versoen is, dan begin jy, dan jy is ons nou nie meer in vyandskap met die Here nie. Jy en die Here het nou vrede. En wat gebeur as jy en die Here vrede het? Jy begin nou by hom. Jy skakel by hom. En het jy al gesien as jy met iemand 'n fight het? Het jy al met iemand 'n fight gehad? Soos met jou vrou of dalk jou buurman? Buurman? Dalk met 'n gemeentelid? Jy's nie baie compliant. Inskikkelik is die mooi woord. As jy met iemand 'n fight het, as jy en iemand vyandskap is. Ek ben, as jy met iemand vyandskap is, net sal jy nie, jy kan sê wat hy wil, jy sal jou aan hom afvee. Amen. Kijk, as jou baas jou grief gee, nou, dan sê jy vir hom, ek vee my af aan jou. Maar broers, het jy achterkom, as jy met iemand in vrede is, in jou huwelik, met jou bure, ek ben, ons het mos sulke verhoudings. En daai ou kom vra vir jou, man, wil jy nie gou net vir my hierdie dingetjie kom swy stiel of ja, sure. Broers, as daar vrede is, kom daar compliance. Amen. We've got peace with God. Daar moet daar nou compliance kom. Compliance met wat? Met sy wil. Met sy reëls. Kom ek vertel hulle vinnig gou. As ons nou nie vanmôre by ons punte ons gaan volgende Sondag aangaan, moenie bekommerd wees. Ek het net besef, ons is die hele jaar hier, so ons hoef nie haastig te wees nie. Kyk, my geaard het ons altyd haastig. Julle ouens,
Wat luister vanmorgen, ons hoef nie hastig te wees nie. Ons het die hele jaar voor ons en hy is nog baie onzeker ook. Maar luister gauw. So hierdie ma en pa bly, hulle huis is op een grens aan een baie besige straat. Dit kom ons dink nou hier in Pretoria Noord. Dalk hier so aan wat is hierdie, ja, die een wat hier in die hoofstraat deurloop. Rachel de Beer, ne. So, dis een baie besige pad, en my huis grens daar aan daai. Maar nou het ek twee klein tjokkerkies, Koosie en Jannie. Dit kan Sarie en Mari ook wees, net soos wat julle wil, ne. Nou, ons is ouers, nou my julle vat, hierdie is een besige straat, en hierdie karre ry. Kijk, het jy weer gesien hoe ry hierdie ouwens in die straat af, nie, amen? Partij ouwens, nou nie allemaal, maar partij. Nou lewe ek en my vrou in hierdie spanning, want daar is nie een heining om hierdie erf nie. Is oop, soos kerk sonder mure, daar in Centurion, weet jy hoeveel kerk sonder mure. Sê, daar was het trust in God. Weet, ons het nie baie vertrouw nie, ons het groot vensters hier om. Maar hulle trust in God, hulle het sonder kerk sonder mure. Nou sê ek, my huis is sonder mure, sonder een vens. Nou lewe ek en my vrou heel dag in spanning, hoekom? Want ons is bang, klein Pietie en Jannie besluit straat, dat die goeie plek om te gaan speel. En hier is niks wat hulle keer nie, amen. Maar luister gauw, nou gaan ek en my vrou en ons gaan dink een bykie oor die ding na. En ek sê, wat weet, ek het een goeie plan. Ons het die heining om hierdie erf. Hoekom sit ons die heining om die erf? Dat klein Pietie en klein Sunny of klein Koosie nie in die straat beland nie en nie seer kry nie. Amen. Luister gauw mooi. God het nie sy reels en sy wette gemaakt om jou van iets weg te hou nie. God het sy reels, luister gauw allemaal, wat nou van my kyk. God het sy reels en sy wette gemaakt om ons te beskerm. So dat Tyn Pietie en Jannie, wat daar achter sit, nie in die straat beland. En seer kry nie. Ouwens, maar ons luister nie. Weet jy wat is een van die dinge wat ek gesien het by die mens? Hy leer nie. En somtijds sê ons wel, as jy self die foute maak, sal jy leer. Hulle maak die foute self, en dan leer hulle nog steeds nie, amen. Hulle doen het net weer. Weet jy wat is die grootste les wat ons uit die geskiedenis geleer het? Dat ons nie uit die geskiedenis leer nie. Amen. Prinsister, ons kan een awesome lewe hê, ten spuite van probleme, ten spuite van uitdagings. Weet jy wat Jesus het in Matteus 6 vers 34, hy sê eindelijk vers 33, sê hy vir ons, soek eerst die koninkryk van God na, en jylle ouwens gaan jylle Bybel moet begin leer, want as jy nie laat kwoud het sonder die Bybel na, is omdat ek slim is nie, omdat ek het leer. Maar vers 34 kom Jesus en sê, moet jylle nie bekommer oor môre nie. Welkom in 2021. Amen. Broer, sister, hier is een baie, ons weet nie wat ou Cyril vrijdag vir ons gaan sê nie. Hy sit ons dag terug na vier toe, lak nie aan vier. Weet jy wat sê Jesus? Moet jou nie bekommer nie. Die woordkie is worry. Julle ken ons worry, dis wanneer jou tanden op mekaar knars en jy slaap vanavond nie. Amen. Wat het Jesus gesê? Weet julle wat die woord moenie beteken? Dit beteken jy moet dit nie doen nie. Filippense 4 vers 7, eindelijk vers 6, hy sê, wees oor niks angstig nie, vir al die ouwens wat vanmorgen aan angst lei. Julle weet ons wat is anxiety, ne? Anxiety, en partij keer het ons anxiety disorder, GID, hulle noem het general anxiety disorder. Hoekom? Want ons loop ons toe, ons worry en ons is angstig oor alles. Nou luister gauw, hy sê, wees oor hoeveel angstig, oor niks. Hy sê, maar laat julle begeertes. Weet, ek wil die tekstie so vertaal. Hy sê, vertel het vir God. Weet julle, hoe kom het baie van ons soveel stress en spanning, kan ek vir julle sê? Enig iemand, is julle, ouwens, wacht julle daarop? Julle bid nie genoeg nie. Julle bid nie genoeg nie. Want die Here sê, laat jou begeertes by die Here bekend word, deur wat? Deur gebed, en deur smeking. Die Engels is daai woord van om by die Here te smeek. Supplication, sê Engelse woord.
en met danksegging, dankie Here. En hy sê die God van wat? Nie die vrede met God wat jy kry wanneer jy met Jesus versoen nie, maar die vrede van God. Sê dieselfde goed nie. Jy moet gaan hoor, vrede met God is met jou redding te doen. Vrede met God, jy was vijand met die Here, kloof tussen jou en die Here, daar kom versoening deur Jesus. Dis vrede, Galasiërs 5 vers 1, die vrede met God. Jy moet dit hê, want dan kom jy die vrede van God. Hy sê, dit sal julle harte en sinne bewaar in Jesus. Broer en sister, in 1 Petrus 5 vers 6, sê Petrus, hoor wat sê Petrus, werp julle worries op wie? Werp julle bekommernisse op hom. Nou hoor nou mooi, ek wil julle allemaal van my mooi luister. Die beeld wat daar gebruik word, is een ou wat met een, het jylle ooit al vir jylle, ooit al een 50 kilogram sak mieliemeel op jou nek gehad. Kiek, behalve as jy nie taf is nie, dan is het soos, weet jy, voel hom as hy val, ne. Dis soos baie van ons lyk. Ha? Amen. Ons loop met hierdie pakke op ons. Ek meen, dat, oh. Nou jylle weet wat is een pak duur? Een donkie. Nou sê, nou wat die beeld is hier, jy vat hier die 50 kilogram, en jy gooi hom op die donkie. Hy is mos nie meer op jou nie, ne? Waar is hy? Op die donkie. Die Here sê nie, hy vat ons moeilikheid weg nie. Maar wat doen hy? Hy vat ons bekommernis weg. Ons worries. Wat sê hy? Hy sê, werp jou moeilikheid op hom nie, hy sê, werp jou wat op hom? Jou bekommernis. Ouens, kijk, ons kan lang preek, maar ek dink gaan vanmorgen net met hierdie klaar maak. Ons sal volgende week die ander drie punte doen. Maar luister gaan vanmorgen saam met my. Die grootste fout wat ons maak, is dat ons dink, Jesus vat al jou moeilikheid weg. Nou wil ek vanmorgen vir u vraag, waar kry ons dit? Het enig iemand van u al Johannes 16 vers 33 gelees? Kan ek vir julle quote waar daar staan? Daar staan. In hierdie wêreld gaan julle moeilikheid hê. Enig iemand wat moeilikheid het, amen, enig iemand, ons het moeilikheid. Hy sê, in hierdie wêreld sal julle moeilikheid het, maar in my gaan julle vrede het. Moeilikheid, vrede. Luister gauw, hierdie wêreld, die teenswoordige wêreld, is the day of trouble. Sê wat? Trouble. Het Jesus het nergens sê, gaan jou trouble wegvat, maar weet jy wat hy tegen sê, gaan jou worries wegvat. Hy gaan ophou dat jy so stres, hy gaan ophou dat jy so angstig is, hy gaan ophou dat jy so vrees. Want hy sê, ek, sê, werp julle bekommernis op my woorde, wat sê, want ek sorg vir julle, wie is jou bron? Wie is ons bron? Hoe die ou gesê, doem, jy sien nie hierdie twee hande, ek het gedoen. En dan morgen, lê hy my koud, dan kan hy niks doen nie. Luister gou mooi. Ons het vanmorgen kese wat ons moet maak. Dit sê nie, ons moet nie gaan werk, en ons, een mossie sit mossie in sy nes en die hele dag niks doen nie, ne? Hy sê, hy sorg vir ons soos die volkies, ne? So volkie gaan, en hy gaan kry dit. Maar die Here is sy bron. Die Here sorg dat die wurmpie daar is. Die Here sorg dat die takkies daar is. Kan ek jy gou vanmorgen vraag vra, van julle allemaal. Het julle al ooit een mossie gesien, ne? Wat aan angst lei. Die mosie staan die oggend op en bewe hy so en sê, oeh, ek weet nie wat gaan ons vandag doen nie. Amen. Die mosie staan op en hy sê, God will provide, ek gaan dit kry, dit gaan daar wees. Broers, die mosies drink nie angstpilletjies nie, of antidepressantpilletjies nie. Hoekom nie? Want een mosie lewe in absolute vertroue in die Vader wat hom gemaak het. Amen. Ek sukkel saam met julle met hierdie geloof ding. Nou, julle weet mos hierdie geloof ding. Om God te vertrou. Vooral as goed onseker raak, dan kry jy mos so kol op jou maag. Maar broer en sister, die Here sê vir ons vanmorgen, nie sit en doe niks nie. Gaan. Ek sal sorg dat dit daar is. Ek sal vir jou sorg.
want hij is vanmôre ons voorziener. Hij is vanmôre mijn bron. Hij gaan die wurmpie daar sit. Hij gaan die takkie daar sit. Ek moet hom net vertrou. Maar om te vertrouwen beteken nie jezelf by die huis. Weet ek, op een stadium was al so iemand wat ek geken het, wat saam met my was. Ek sal nou nie sê wie nie, dan gaan nie dat weet. Ek gaan nou maar, dit baie in general language sê. Maar hierdie ou het by die huis gesit en hy het op God vertrouwd. Dus ek, wrachtig, brother. Jy weet, jy moet uitgaan en op God vertrouw. Kan ek afsluit met hierdie voorbeeld? En ek het dit ook al vir jy gesê. Jy weet, ons vroeger jare sal jy onthou, toe die dominees nog daar op die plase besoek het, en hy moet altyd sy boet opgelos, na. Want die gemeente geweet, hulle moet die ou skaboukie inlaai. Ja? Nou vandag werk het nie meer so nie. Nou so, hierdie gamat, bezig om te bid. Nou bid hy, en hy sê, ach, liewe Here, gee vir my 'n ou hoenderkie. Nou kom sy tjommie by my en sê, hey, Boeta, jy bid verkeerd. Jy moet vir die Here sê, Here, wys vir my 'n ou hoenderkie. Broer en sister, jy bid verkeerd. Jy moet ophou vra vir die Here om te gee. Jy moet vir die Here vra om te wys. Here, wys vir my waar moet ek gaan aansoek doen vir werk. Here, wys vir my waar is 'n geleentheid sodat ek 'n lewe kan maak. Amen. Broer en sister, daar's baie min plek in die Bybel waar die Here die goed na mense toe gebring het. Ja, die Here het vir Elia daar in die wildernis met 'n kraai gevoed. En toe die volk daar in die wildernis was, het die Here vir hulle manna en kwartels gegee. Maar dis nie die reël nie. Die reël is, die Here sê vir jou, hy sal vir jou wys waar dit is. So daarom wil ek afsluit vanmôre. Wat moet ons vanmôre verstaan? As ons regtig in 'n lewe met God, vol met God wil leef, ons moet verstaan wat is ons grootste nood en ons behoefte. Wat is dit? Om met God versoen te wees. Die wêreld moet met God, broer en sister, ons moet ophou om vir ons land te bid, sodat ons net COVID sal ophou, en ophou om bid net vir ons geld. Ons moet vir Suid-Afrika bid, sodat Suid-Afrika met God sal versoen. En hoe versoen ons met God deur? Jesus. En wanneer ons met God versoen in Jesus, weet jy wat begin gebeur? My lewe begin nou in lyn te kom met die Here. En ek begin nou saam met die Here in, jy weet, toe ek in die Weermag was, Jesus, ons het baie gemasseer. So het moes in lid wees. Kijk, as een arm nie reg was, of een voet nie reg was nie, yes, dan masseer jy daai hele dag. Allemaal amie wanneer, julle weet? Jy sien, God wil hee, ons moet in gelid met hom masseer, ne? In gelid met die Here, met antwoorde binnen sy wil, binnen sy opdragte, binnen sy design. Ons moet binnen sy reëls vir ons lewe bly. Hoekom? Want dit beskerm ons. En daarom moet ons vanmôre verstaan. Broer, dit. Weet jy hoekom mense soveel moeilikheid in hulle huwelike? Want hulle kom nie God se reëls na nie. Hoeveel het ons soveel moeilikheid? Die Here sê, manne, julle moet julle vroue wat? Lief hê. Vrouens, julle moet julle mans respekteer. Okay, dis nie al wat hy gesê het nie. Kyk, ons kan net daaroor preek. Maar is nou nie vanmôre se doel nie. Dis net om vir julle te sê. Kinders, wat sê die Here vir kinders? Jy kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam. Wat sê die ouers? Ouers, moenie jou kind moedeloos maak nie. Jy kyk, party van ons ouers kan ons kinders moedeloos maak. Broer, sister, die Here gee vir ons riglyne en orde en structures vir ons hele lewe. Ons moet by God se design inval. Dan sal ons gesond, heel en gelukkig wees. Ons sal geseend, weet julle wat die woord? Ons sal geseend wees. Shalom. Ons sal geseend wees. Makarios in die Nuwe Testament. Mag die Here vir u help vanmôre. Ons sal na volgende week aangaan, soos die laaste drie met u bespreek op behandel. Dan gaan ons bietjie met u praat oor natuurlik waar is my huis. Ons gaan bietjie met u praat oor waarop moet ons fokus. En laaste gaan ons bietjie met u praat oor ons is in hierdie wêreld, maar nie van hierdie wêreld nie. Is party van ons raak dag lekker gemaklik hierso. Maar hier is lekker plek hierdie. Ha? Amen. Lekker wêreld hierdie. Hey! Broers en susters, wil jy saam met hierdie klomp ouens hel toe gaan? Stiek! Ek is nie deel van hierdie wêreld nie. Ek is in hierdie wêreld. Ek is nie van hierdie wêreld nie. Amen.
As jy, aan wie behoort jy? Ek behoort het aan Jesus. Ek is nie van hierdie wereld nie. My koninkryk, sê Jesus, is nie van hierdie wereld nie. My koninkryk is van 'n ander wereld. Weet, hulle wag vir aliens om te kom. Jesus het lank al gekom. Want hy het van 'n ander wereld afgekom. Amen. Kom ons sit so, dan gaan ons net afsluit. Vir u wat daar saam met ons is, kom ons maak het ons oogjes toe, dan bid ons saam. Here Jesus, ons bely vanmôre dat die grootste nood en behoefte by die mens is versoening met God. En Jesus, u sê vanmôre, u het vrede kom maak. U het vrede kom maak. En in Jesus kan ons vanmôre met God vrede hê. Nou kan daar compliance kom, want ek en die Here is nou in vrede met mekaar. U het die brug gebou, Jesus, tussen God en mens. U het die kloof gebrug. U het met die sonde kom deel. En nou kan ons kinders van die Here word deur ons geloof en die aanvaarding van Jesus in ons lewe as ons saligmaker, as ons redder. Here, die Bybel sê dis saligmakende geloof, reddende geloof. Daardie geloof wat my red wanneer ek my vertroue in Christus plaas as my redder. Want hy en deur sy bloed aan die kruis het hy daardie vrede gebring. En nou het ek vrede met my hemelse Vader, met my Skepper. En Here, nou kan ek saam met hom in 'n nuwe lewe lewe waar ek inskakel by sy orde vir my lewe. Op elke gebied, Here, mense het moeilikheid omdat hulle nie luister en dit nie doen soos die Here nie. Here, daar's daardie oulike dingetjie wat sê, wat sou Jesus doen? Of kom ons vra, hoe sou Jesus dit doen? Here, daarom kom ons vanmôre maar net en sê, Here, wanneer ons hierdie dinge verstaan, soos wat daardie gelukkiges was, wat ons gelees het in Matteus 13, vers 5, 16. Maar Here, daarom sê, hierdie volk se ore het swaar geword. Hulle kyk en hulle luister. Here, dit praat vir my vanmôre van ons Afrikaner volk. Here, ons luister nie meer nie. Ons kyk en ons hoor, maar ons hoor nie. Bid dat u vanmôre ons harte sal oopmaak om te hoor. So sê die Here, Here. Baie dankie, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Liewe gemeente, kom ons gaan afsluit vanmôre, dan gaan ons daardie pragtige ou liedjie sing. Dis 'n liedjie wat Leon Ferreira geskryf het. Ek maak nou my hart oop dat u daarin kan woon. Ek glo dit gaan daar vir u wees, vir julle wat op YouTube kyk, gaan dit daar wees. Maar ons gaan hom daarom net hier in die kerk kan speel. Baie dankie, jy kan hom maar vir ons. Joel, staan daar saam met ons, daar in jou sitkamer. Jy mag nie sit nie, staan saam met ons, en dan sing julle saam met ons. Baie dankie. Dat u daarin kan woon, vergewe my sonde en maak alles skoon. Ek wil graag u kind wees en rein voor u staan, opnuut weer gebore. Ek neem Jesus nou aan. Dat u daarin kan woon, vergewe my sonde en maak alles skoon. Ek wil graag u kind wees en rein voor u staan, opnuut weer gebore. Ek neem Jesus nou aan.
as 'n offer aan U. Heilig dit Here, aanneemlik vir U. Ons wat ek is hier, kom ek vir U gee. Wees U nou die koning wat in my rug is. Kom ons bid om die seën van die Here. U gaan in sy vrede. Dankie vir my livespan wat daar bond moet staan daar agter. Ons orrelis sal daarom volgende week terug wees. Dan kan ons lekker 'n bietjie met die orrel speel. Maar kom ons bid om die seën van die Here en u gaan in sy vrede. Ook dat hy vir jou vrede is en gee. Mag nou die genade van ons dierbare Here, die liefde van God, die opsoekende gemeenskap van die Heilige Gees met u wees en met u bly. Sodat u vrede met God en vrede van God in die lewe kan hê. Amen. Baie dankie. God bless u. Pragtige opstandingsdag. God bless. Baie dankie.